nogtans geloof. Al sou die vye boom nie bot nie, Here, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyf oes misluk en die lande geen oes lewer nie. En al sou die verlang tot diep in my oë gaan lê, en die bang en onsekerheid bikies bikies in my hart wegkruip. Al sou die pad kilometers vol grond en gate voor my voete uitloop, en my hart se probeer moeg raak. Al sou my oë sukkel om die son raak te sien, die son wat U elke dag op my pad kom neersit. Al sou my kop aanhou probeer om my hart te verstaan, en my bidpartij daar moeg voor U kom kniel, nogtans sal ek in U bly glo. Sal ek glo dat U hart goed is en liefde is. Nogtans sal ek elke môre stil luister of ek U stem hoor, want het is U wat vir my die krag gee om elke oggend op te staan en my stukkie pad voluit te stap. Dit is U wat my hart se huil stil maak en die stukkies verlang gaan wegbere, daar waar het hoort. Dit is U wat die verlede se onthou toevou in U hande en dit een kant neersit, daar waar dit my nie meer kan raak sien nie. Dit is U wat langs my kniel en my optel, as die pad vir my te lang word. Daarom sal ek glimlag oor U. Daarom sal ek elke oggend U vrede diep in my hart gaan wegbere. Daarom sal ek my kop oplig en die lewe stil in die oë kyk, want U, Here, loop saam met my elke dag, altyd, en dit is vir my genoeg. Amen.